Hier's dit nou, dis Boer Soek 'n Vrou. Of is dit dalk nou 'n ou? Maak nie saak, dit bly 'n goeie show. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek kyk Boer Soek 'n Vrou sodat jy nie hoef nie, en welkom by my seisoen 17 episode 15 recap. En ek weet wat julle dink, Lisa, jy sien wat is jy aan? Jy lyk so cool. Wow. Dit is 'n Gracie kimono uit sakke wat Rihanna self vir my in persoon as geskenk gegee het. What a slay. Right, so ek drink vandag 'n lekker bottel Guardian Peak Sauvignon Blanc. Right, so kom ons begin by die laaste episode van hierdie seisoen. En dis hierdie Edie. Vandag is die laaste kans wat ek het om deel te wees van hulle liefdesverhaal. Ai, Rihandels. En ek is seker julle, net soos ek, kan nie langer wag nie. Ons kan nie, nee. So, let's go! Okay, let's go. Right, so vir hierdie Enie is hulle in Stellenbosch. En eerste daar is Pieter en Anzel, dan Laurie met 'n meisie aan sy sy. Dis wat die program vir my moes doen. Dink ek het er een gekry. Slay! Willie en Silmarie loop met hulle arms om mekaar daarin. Nicolaas is daar met 'n dame. Nicolaas, lanklaas. Nee, ek is ook gelukkig en my hart is gelukkig. Nee, ek is bly. Nee, maar dan is ek ook bly, hoor. Rudy en Hannes is saam daar. Evert en Lauren is daar en ons sien 'n soen. Wow! En Rudy Lis. Rudy en Lenmarie. En laastens Hinke Pink Renier ook daarin. Welkom julle. Right, so die champagne word gepop. En ek weet wat julle dink. Waar's Christof? Waar's Roan? Ek weet nie. Mariandi is daar. Hallo, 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 hallo. Rini! So om hierdie Enie af te skop, gee al die kampels vir Lauren en Evert komplimente. Ek dink die afstand gaan vir hulle probleem wees nie. Ja, hulle komplimenteer mekaar baie goed. Ek dink hulle vul mekaar baie goed aan. En hulle gaan nou gaan sit en met Rihanna chat. Evert, Lauren, daai is 'n baie stywe grip. En ons hoor, hulle is nog al die pad saam. Okay, so julle is nog steeds sy aan sy, hand aan hand, hart aan hart. Dag na dag. Sien, dit is wat ek wil hoor. En hulle praat so 'n bietjie oor die afstand tussen hulle. We've realized with the distance as well, the communication, and so far so good. En hulle klink vir my hopeful. Julle harte is klop nog vinnig vir mekaar. Binne die eerste 10 minute het sy my voete onder my uitgeslaan. Jy weet, ek het nog geen grond getref nie. Ja. But I hate to be the bearer of bad news. Hulle is nie meer saam nie. Oh my goodness. Why? So Evert sê hy het so 2 maande terug haar gelos. Kyk, hulle het blijkbaar oor die moontlikheid gepraat dat sy nader aan hom trek, maar ons baie het maar net in verskillende rigtings begin beweeg. Ja, ek voel as die gevoelens regtig so sterk was, sou die afstand nie saak gemaak het nie. Dit is dan dit vir Evert en Lauren. Anyways, Laurie en Monja, ek dink hulle is baie oulik saam. Dan oor na die volgende koppel en dit is Laurie en Monja. Ek kom jou te ontmoet, Monja. Dankie Rihanna, baie lekker. Vertel my 'n bietjie van haar. En ons hoor sy was 'n brief. So maar begin deur die briewe sorteer en vriende het ook deur die briewe gegaan en elke keer het haar brief bo gelê. En sy was sy eerste keuse. Van die begin af was Monja my eerste keuse. Plus hulle is daar al 2 maande saam, soos kerel meisie saam. Ons is vandag eintlik 2 maande al in 'n verhouding. Ja, maar lekker. Ja. En die koerante berig, hulle is nog steeds saam. So, wow! Baie geluk. Dankie. Happy anniversary, guys. Ons eerste happy couple. Let's go, Laurie, let's go. Ek love het om te sien dat die ouens actually moeite doen en nog steeds met iemand opeindig wat in die briewe was. Dan oor na Willie en Silmarie. Ek hoop vir hulle dat regtig waar het werk uit. En hulle sit lekker styf teen mekaar. Hier sit jy met 'n dame onder jou arm by die reunie. Hulle albei het hierdie stoute smiles op hulle gesigte. Het jy dit verwag? Ek dink 'n mens het gehoop vir dit. En Willie sê alles gaan nog goed. Daar's gelukkig nog nie iets wat waarvan jy nie hou nie. Ja, waarvan ons nie hou nie. So ja, ek dink dit vorder goed. En Silmarie noem ook dat sy vir regtig dinge kan vir hulle werk. Ja, dit kan regtig werk en so. So, ek het net een vraag. What happened? Hulle is nie meer saam nie. What happened julle? En nou, ek het bietjie gaan deep dive, bietjie vir Willie gaan stalk en hy het onlangs 'n reel gepost met die caption Co-pilot en daar is scenes waar hy lekker lovey-dovey is met 'n meisie wat nie Silmarie is nie. she? Where did you find her? Willie, ek wil meer weet. Maar Sal Marie lyk nogal op wat single, so ja. Oor dan nou na Renier. Ja, ek hou baie van Renier. Hy's 'n baie goeie ou. Goeie ou. Ek is spyt hy het nie met iemand hier aangekom nie. En ons hoor hy het deur die briewe gewerk. Ek het deur die briewe gegaan. Ek het so omtrent 4 dames gaan ontmoet, gery na hulle toe en ontmoet. En hy is op daai storm in die talking stages met 'n girl. Ek gesels huidiglik met een meisies van die briewe. But get this, op 'n stadium is hy op 'n dak besig vir iets, skeer sy meniskus. My pa het my die môre gesê, hoorie, daar's 'n voël in die dak. Ek moet die voël gaan uithaal. En min het ek geweet ek gaan deur so baie pyn gaan. Ek het my meniskus geskeur. Yes, dis bad. En toe hy na hospitaal toe gaan, toe is daai girl by die hospitaal. Sy het die dag begin werk by die hospitaal. En toe ek inkom op die rolstoel, toe sien ons mekaar weer en toe sê ek maar net van hallo. It's fate. Honestly, ek het hoendervleis gekry toe ek dit gekyk het. Okay. Nou jy in tekens. Ja, wat hierdie voel ons is divine intervention. Maar ek weet nie of hulle nog steeds saam is nie. En Renier se profiles is so private, so iemand let me know. So ons is nog op die stadium goeie vriende, maar ek sien uit om te kyk wat gebeur vorentoe. Right dan oor na Rudy. Hulle. Die oom en die tannie. Ja, ek dink hulle vul mekaar baie goed aan, ja. Rudy H en Lenmarie. Rudy, Lenmarie, dit is so lekker om julle te sien. Dit is so lekker om jou te ontmoet. Dit is so lekker om jou weer te sien. En shame, Rudy lyk emotion. Haar smile is baie, baie groot. Hoe voel jy? Ja, voel goed. En Lenmarie sê sy het kliphard vir hom geval. Ek het baie hard geval vir hom. Oh. Ja! En ons hoor dan hoe voel, of wag, moet ek eerder sê, ons sien dan hoe voel Rudy oor Lenmarie. Maar Rudy, wil jy nou vir haar sê, hoe voel jy? Ag, sy weet hoe voel ek. Yes! Wow, oh my word. Yes! En hy sê hy is baie erg oor haar. Ek is baie erg oor haar. En julle, I'm glad to report sê hulle is nog steeds saam. En Lenmarie het ek baie meer gekry as ek gehoop het hoor. Dankie tog. Geen meer platoniese vibes nie. En hier sit jy met die son wat so op jou skyn asof dit net gaan. Hier is die antwoord. Hier is jou engel. Dis soos die oomblik is beautiful. So cheers op Rudy en Lenmarie. Dan oor na Nicolaas en Chantel. Chantel, welkom by Boer Soek 'n Vrou. Baie dankie. Nicolaas. En ons hoor so 'n bietjie hoe het hulle ontmoet. Vertel my hoe hierdie ontmoeting gebeur. Weet jy? Nee, jy hoor. Of by 'n dans. Ek was nou dans toe. Okay, so sy was nie een van die briewe nie. Toe het ek met haar vriendin gedans en later in die aand ontmoet ek vir haar. Is dit 'n mooie manier om te sê hulle het ontmoet in 'n kuierplek? En dit was maar die volgende dag op 'n date gegaan. En klink my sy bly en werk al baie naby aan hom. So en toe het ons al begin om 'n praktyk daar te begin. So dit werk nou net heel toevallig so goed uit, ja. Baie nader vir my. I mean. So hulle is happy. En toe ontmoet ek vir haar. Toe is ek bly gegaan. Ek was ook bly gegaan. En julle, hulle is nog steeds saam. Yeah boy. Yeah boy. Nou maar wel gedaan. Ek is baie bly jy het hom forceer om jou te vra om te dans. En dat julle nou hier by hierdie reunie sy aan sy sit. Sê hulle Riandi, sê hulle. Sweet net man. Raad dan oor na Rudy en Hannes en voor hulle met Riandi gesels, praat die ander koppels so 'n bietjie oor hulle. Ek dink nie Rudy is presies wat hy of iets het gebeur, maar ek dink nie hy is met sy volle hart in dit nie. Al lyk my berg van ons is vriende. Hektiek. So kom ons hoor wat gaan aan. Gaan dit goed? Goeiemôre Riandi. Julle lyk baie mooi. So Rudy sê hy voel goed oor Hannes. Ek voel goed oor Hannes. En hy sien 'n toekoms vir hulle. En ek sien 'n toekoms. Hannes voel ook hulle komplimenteer mekaar mooi. Ek dink ek en Rudy komplimenteer mekaar ongelooflik mooi. Mooi, mooi. Mooi. So tyd sal leer. Maar hulle altyd sê nog steeds tyd sal leer. Ek dink tyd sal ons leer. Kyk, as jy op daai stadium nog nie die spaak het nie, nee, weet ek nie. En jy weet, tyd het toegeleer en eksamen geskryf en die punte is in. Hulle is nie meer saam nie. Ai julle. Anyways, dan nou by ons laaste koppel en dit is die wenkoppel. Okay, dis nou nie 'n kompetisie nie, maar as dit was, het hulle gewen. Ons gaan verseker Pieter Ramsel se troue bywoon. Eerste. There is whispers about the wedding. Apparently they've already planned it. Ja, nee, ek dink die dametjie sal plaas toe gaan. Pieter en Ansel. Ek het hierdie verliefde gesiggies gemis. Ja. Ek is bly om te sien is nog steeds so. En die twee is nog al die pad saam. Ja, nog al die pad. Nee, het gaan goed. Ja, nee, ons kan nie kla nie. Het gaan regtig goed met ons. Hulle sê die afstand is glad nie moeite nie. Mens moet moeite doen vir verhouding om dit te maak. Ons maak dit werk, ja. So dis glad nie moeite nie. Mens doen dit graag. Hoor julle Ewert en Lauren? Ek kon nie vir 'n beter meisie gevra het as vir haar nie, so. My hart. Dit is half net so 'n mooi storie van meant to be. So. Ja. Oh, en ons hoor Ansel se ma soek al klaar klein kinders. My ma kan net nie wag om klein kinders te kry. Wow. Okay. Wow, tannie, wow. Okay. Well, there's a whole different conversation. Shame en Ansel noem sy is reg om plaas toe te trek. Ja, definitief. Vriende, sit 'n oproep weg en dis nie dat jy oorsee sit of iets nie. Sy weet nog nie wat sy met haar werk gaan doen nie, maar is later so worries. En werksgewys, hoe sal dit vir jou lyk? Ek is nog bietjie onseker oor dit. Ons dink nog nie daaraan. Ons gaan as ons daar kom, gaan sy plaas toe kom en sal dit uitfigure. Ja, stukkie vir stukkie. Honestly, let's go! Ek het nooit gedink ek sou so gelukkig wees nie. Ag, ek sê die regte goed. Troue, troue, trou. Ag, hulle is so gelukkig. So lovey-dovey op social media. I love it. Maar ek het bietjie slegte nuus. Pieter het 'n skelmpie met die naam Willie. Les rêves des amoureux sont comme le... Hulle het 'n lekker bromance aan die gang. So en dan is dit nou die laaste deel van die episode waar die Handie sit en hulle vra. Ek wil weet wie is die stoutste in die groep. En die groep besluit dan dat Rudy is die stoutste. Willie. Rudy. Ja. Okay. Ek kan dit sien. Hulle besluit ook dat Willie het hulle die meeste verbaas. Wie het julle die meeste verbaas? Willie. Ek is verbaas dat hulle verbaas is. En Riandi vra dan wie gaan eers trou? Wie gaan eers trou? Pieter en Ansel, obviously. Pieter en Ansel. Willie noem dan dat hy voel hulle het Nicolaas bietjie verkeerd opgesom. Nicolaas. Want is baie meer outgoing as wat hy voorkom op die TV. Hy is eintlik 'n baie ekstrovert tipe mens, as 'n mens hom leer ken. En dan laastens hoor ons wie is die grootste kuierleier. Wie? Want julle het almal gisteraand heerlik gekuier. Wie is die grootste kuiergat? En is ons verbaas? Nee, nie eintlik nie. Lekker oom Rudy, gooi maar nog 'n vuil kook. Gooi nog 'n vuil kook. En ja, net so is die 17de seisoen van Boer Soek 'n Vrou verby. Cheers julle! Cheers Riandels! Vir almal van julle by die huis, baie baie dankie vir so 'n heerlike seisoen. Dankie dat julle my toegelaat het in julle huise. Dankie dat julle my verwelkom het met oop harte. Wow, ek kan nie glo dis verby nie. Baie dankie dat julle almal nog elke week in tune en kyk, al is ek baie keer bietjie laat. Ek waardeer julle. Julle maak dit moontlik dat ek kan wyn drink vir 'n lewe. Cheers op julle, my internetmaats. Gesondheid op die liefde, gesondheid op ons boere. My wyn is klaar, so die video is klaar. As julle van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, volg my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. En dan sien ek julle volgende keer met nog 'n Boer Soek 'n Vrou recap, want ons vind uit wie is die nuwe top 10 boere. En ek het 'n vrou gespot, so ek gaan so 'n bietjie moet gaan investigate. Dis dan al van my kant af. Bye!